Ek wil 'n baie kort gedeelte met u deel, glo ek. In my dagwoord is daar 5 woorde, net 5 woorde. So ek wil vra leiers veral ook en die res wil u nie net daai 5 woorde neerskryf nie. 5 woorde: vergewe, vergeet, duidelik ken ons daai sin, vergewe en vergeet, ne? Vergewe en vergeet, die tweede een is die moeilikste. Verlos, dis vergewe, vergeet, verlos, verander en vermoë. Vergewe, vergeet, verlos, verander en vermoë. Ek onthou ek het hom net sommer so net geskryf, net so vergewe, vergeet, verlos, verander, vermoë. En geen idee van dat daar dalk 'n volgorde is en miskien is daar nie 'n volgorde nie. Maar ek het net hierdie 5 beginsels ervaar veral in hierdie week toe ek besef die dinge wat besig is om te gebeur en ook met verskillende rasse en hoe die vyand die ding wil uit mekaar uittrek waar met al hierdie plaasmoorde en hoe van hierdie moorde gebeur en waar ons God se wysheid nodig het om vir ouens te kan sê, dis 'n persoon, dis hierdie klein groepie, net soos daai dinge wat in Amerika gebeur het, dis daardie 1-2-3 in die land, dis hierdie 1-2-3, maar die vyand wil dit gebruik as 'n virouwkie. Hallo? So as ons dan hoor van hierdie ouens sê, nee, ons moet dit doen, en van hierdie ouens sê, ons moet dat doen, en van hierdie ouens sê, en ouens praat geweld, en ouens praat, ek sê dit sommer reg uit hierso, en ouens praat daai type van goed, dan sê ons die kerk moet staan, en die kerk beter staan, en 'n boodskap bring, en dis nie 'n boodskap van revenge, van geweld, van ek is nou fed up, so nou moet iets hierso gebeur nie. Hallo? As die vyand dink, hy kan iets doen, hy gaan nie iets kan doen nie. Hoekom? Want die kerk gaan opstaan met sy gesag, en sê dit sal nie gebeur nie. Klaar. So as daar 'n stem kan kom, vanuit watse gees ook al, wat sê, hierdie goed gaan gebeur nou, want ons is nou moeg vir dit, en ons is nou moeg vir dat, en ons weet, dit gaan net bloed kan wees, dan sê ons, daar is net een bloed wat gaan praat, dit is die bloed van Jesus. No blood of revenge, but the blood that speaks of forgiveness. Amen. En mag die bloed van Jesus praat, omdat die kerk praat, omdat jy praat. Die bloed van Jesus praat, omdat jy praat. Want die bloed, daar is 'n boodskap deur die bloed. Is dit nie die woord van die kruis, wat die krag van God is, in en deur ons lewens nie. Dis wat die woord sê. Amen. So ek wil jou daarmee uitdaag, en as dit my dagwoord is, glo ek dis profeties vir vandag. Die eerste punt, vergewe. Maar ek wil sê die teenoorgestelde van vergewe is verhard. Jy gaan of vergewe of jy gaan verhard. Jou hart gaan hard word of jy gaan vergewe. Eerstens teenoor jouself, my boet, my sê, jou hart kan hard wees met jouself. Dat jy vies is vir van jou keuses, dat jy vies is vir van die goed wat jy doen, wat jy gedoen het. En jy sal agterkom jou hart is verhard wanneer, kom ons so net nou, as ek hierdie woord sê, en daar is goedjies wat sekere goed kan justify. Wanneer daar gou-gou geveg is in jou hart, wanneer daar gou-gou met iemand 'n redenasie is, dan moet jy weet, daar is goed wat in my hart is. En dis nie net erkies, die mense sê, daar is 'n erkie. 'N erkie kan jy vinnig net so, en dan sê, dan is het verby. Maar die klippies, moet ons maar uithaal. Ons moet hom maar uithaal. So vergewe het te doen met ek eer die bloed. So baie keer as ek iets verkeerd gedoen het met myself ook, dan voel het van die partij keer, weet jy, ek het nou al die 10de keer met hierdie ding geval. Hallo? Ek het nou die 3de keer in my lewe woedend geraak. Dit is nou net mense soos ek en wie. O, net 3 van ons.
Net drie van ons wat lieg vanmorgen. Okay, wat sê ons? My broer, my sis, ek moet die goedjies uithaal. Ek moet die goedjies uithaal. Want as ek nie vergewe as gevolg van die bloed nie, dan gaan my hart harde word. Eerstens ook teen myself. Maar vergewe ek nie haar nie, hy kom terug na my toe. Hallo, jy kan hier skryf Matteus 6 vers 12, 14 en 15. En vergeef ons, soos wat Jesus ons dan nou geleer het om te bid, en vergeef ons ons skulde, soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Soos ons ook ons skuldenaars vergewe. Here, soos wat ons maak met ons skuldenaars, soos wat ons maak met die ouwens, wat ons iets skuld en ons hou hulle aan een skuld. Jy skuld my iets, want jy het iets verkeerd gedoen. En ek gaan jou nie laat gaan nie. So die ding van, ek vergewe my, die wat ook iets verkeerd aan my gedoen het, is amper die ding van, wat as iemand dan nou geld van jou steel? Wat as iemand, jy is veronreg, jy is te nagekom. Hallo? Jou skuldenaars is, jy is te nagekom, iemand het van jou gesteel. Hulle skuld jou eindelijk iets. So wat ons sê, hulle skuld my verskoning. Weet jy, dat lande sal in oorlog gaan, en miljoene sal vernietig word, oor you need to apologize. Jy skuld my een verskoning. En omdat jy my verskoning skuld, het ek een sekere attitude, het ek een sekere houding, het ek een sekere manier ook met jou sal een verhouding hee, of nie een verhouding hee nie. Maar omdat jy my skuld, en ek hou jou daar oor, wat is die teenoorgestelde? Ek verhard. Jy gaan of vergewe, of jy gaan verhard, of jy gaan jou hart verhard. Jy kies, ek sal my hart verhard. Jy sê dit nie so nie, jy gaan nie so stupid wees nie, maar jy gaan die stupid ding doen, deur te sê, jy skuld my verskoning. As jy dit doen, in die context van, in ons verhouding, ja, wil ek hê, die bloed van Jesus moet werk, want ek eer die bloed, want ek eer ons verhouding, en is jou, vir my verhouding met jou is kostbaar, so my boetie, my sissie, wat het hier gebeur? En baie keer dan sê ons, ek vergewe jou, maar dan was het baie keer misverstand, dan is daar eindelijk niks om te vergewe nie, want as ons net by die waarheid uitkom, dan was baie van die vergifnisstory net een misverstand gewees. Maar as ons kom by, jy skuld my, dan is daar een ding, ek staan skuldig voor God. Ek skuld om meer as een verskoning. Ek skuld om baie meer as net een verskoning. Verskoning gaan nie help nie. Maar jou hele leven. En hy die skuld gevat. En God het gesê, verskoon hulle asseblief, Here. Here, verskoon hulle vir wat hulle gedoen het. Verskoon hulle vir wat hulle nou doen aan my, Here. Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Verskoon hulle asseblief, Here. En dis ek en jy wat om daar in die kruis gesit het, en hy het na my en jou gekyk, en vir die Vader sê, Here, verskoon al hierdie ouens wat hier so sit. Verskoon Bloemfontein, verskoon Suid-Afrika. Hallo. Mag God ons help om te verstaan, dis verhard of vergewe. Hebreërs 3 vers 15, kan jy neerskryf daar asseblief? Hebreërs 3 vers 15 sê, nou as die Heilige Gees praat, verhard julle hart nie, soos die Israeliete, soos die in die wildernis nie. As die Heilige Gees praat, verhard nie julle hart nie. Wat beteken dit? Wanneer is dit jou geleentheid om jou hart te verhard? Wanneer die geleentheid daar is om lief te hê, wanneer die geleentheid daar is om te vergewe, wanneer die geleentheid daar is om te bekeer, dit is die geleentheid om jou hart te verhard. Hallo? So op daai oomblik het jy geleentheid om jou hart te verhard. Jy kan die water nie ys maak as daar nie eers water is nie. Jy kan net die ys maak, jy kan net daai koudheid bring van die ys, as daar water is.
Je kan niet jouw hart hard maken als daar die geleentheid is om hom sag te hê. So wanneer die Heilige Geest praat en jy die geleentheid om jou hart sag te maken, om jou hart mooi te maken, moet jy die geleentheid dan gebruik om jou hart hard te maken. Maar vergewe is, Here, my lewe is oop. My lewe is oop. Ek staan op geen reg nie. Ek klein nie dat iemand my iets skuld nie. Maar soos wat ek met haar optree, soos wat ek met Laurens optree, as hy iets teen my doen, maak so met my, Here. Dis wat die gebed sê. Soos wat ek met Anitreya is, maak met my. Soos wat ek met Setsaba is, Here, maak met my so asseblief. Dis wat daai gebed sê. Vergewe my soos ek, soos wat ek te doen, soos wat ek my skuldenaars vergewe, soos wat ek Keenan vergewe, nou, hy het nog nooit iets verkeerd gedoen, een ander voorbeeld, soos wat ek Pieter, o, Here help my, vergewe my, so jy moet maar mooi name voor die Here bring, as jy, kry tenminste een, Here, soos wat ek hom vergewe, vergewe my. Dit is een rowwe een, my moet my sis, maar dit is nodig. Die Here moet ons help. Amen. Ok, daai, Here vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen, wat Jesus gesê het, as jy dit al neerskryf, om saam met Heilige Geest dit deur te werk, Lukas 23 vers 34, te sê. Lukas 23 vers 34, maar ons gaan nie ons hart verhard, wanneer die Heilige Geest praat nie, nie ons sal nie, in Jesus naam, kom ons sê, ek sal nie my hart verhard, wanneer die Heilige Geest praat nie, want dit is die geleentheid, om jou hart te verhard, is wanneer die Heilige Geest praat. Tweede een, vergeet, dit is nou nie moeilik, dit is makkelijk om te vergewe, maar moeilik om te vergeet, Vergeet wil ek daar so sê, die 10 oorgestelde is vergiftig. Jy kan jou hart verhard deur nie te vergewe. Maar wanneer jy nie vergeet nie, wanneer jy nie kies om te vergeet nie, vergiftig jy. Ek kies om gif in my te hou. Ek gaan nie vergeet nie, maar eindelijk vergiftig ek myself deur nie te vergeet. Is dit nie Openbaring 12 vers 11, wat jy sê, hulle sal oorwin deur die bloed, dit praat sterk van net, vergifnis, en die woord van hulle getuienis, my boek, my sis, vergeet, jy gaan vergeet, as jy jou lewe vul, met die getuienisse van die verlede, hulle het vergeet, wat die Here gedoen het, daar in Egypte, en op die ouwe en sit hulle en sterf in die woestijn vir 40 jaar. Want het hulle die swaar kry van ander goedjies onthou, en hulle het dit wat God gedoen het, vergeet. Ek moet vergeet dit wat die vijand gedoen het. Ek moet kies om te vergeet in jou eie leven, my broer, my sis, hoe kan jy aanbeweeg, hoe kan jy vir die volheid gaan wat God vir jou het, as jy nie vergeet, daar waar jy gefaal het nie. Want voor God is jy nie net vergewe nie. God het nie vergeef verlies nie, nee. Maar hy kies om te sê, ek skryf dit so af, dat ek nooit daaraan weer sal dink nie. Hy sê dit mos 'n paar plekke daar op so'n manier. Ek sal nooit weer daaraan dink nie. Dis 'n keuse. Jy kies om aan sekere goed te dink, of sekere dinge nie te dink nie. So in die begin, as jy iets onthou, dan sê ek, ek kies, jy kies op die oomblik om aan iets anders te dink. Amen. Wanneer jy kies, een sekere versoeking kies, onmiddellik, jy neem die gedachte gevange, ne, hallo, en jy kies om aan iets anders te dink. Nou so sê dit ook eindelijk dan, vergeet. Hallo, wanneer ek, dit wat jy aan my gedoen het, ek het jou vergewe, maar ek onthou dit nog, ek vergeet het, ek ga nie meer daaraan kan denk, ek ga nie meer ooit dit kan onthou, wanneer ek na jou kyk nie.
Wanneer ik naar mijzelf in die spiegel kijk, ga ik niet meer kan onthouden wat ik verkeerd gedoen heb. Ik moet het niet onder die mat zitten, nie, nie, onder die bloed. Nee, hallo? Maar dan moet ik die bloed eer. Maar als ik niet respect heb voor die impact van die bloed, nie, moet ik aanhou om dit te onthouden. Dus niet als ik weer kies niet. Maar als je die bloed respecteert, dan werk je eraan om het te vergeten. Actief werk je eraan om te vergeten wat jij verkeerd gedoen hebt, om te vergeten wat jij ook verkeerd gedoen hebt. Ik weier om daaraan te denken, want Jezus heeft jou vergeven. En ik kan niet minacht wat Jezus aan die kruis voor jou gedoen heeft. Omdat ik die kruis respecteer, omdat ik die kruis doet in die bloed van Jezus respecteer, daarom kies ik om te vergeten wat jij gedoen hebt. Ons komt weg met die ding van, ja, maar ik vertrouw jou nog niet. Weet jij, ja, vertrouwen vat een pad, dat is waar. Maar ik kan jou straf. Ik kan jou straf. Hier jou niet te vertrouwen, nie, hoekom? Want dis die hele tijd bij mij. Want ik gegeven jou, maar ik vergeet het niet. Hallo? Wanneer ik vergeet, dan betekent het ik vergiftig niet mijzelf. Nie. Want ik vergiftig mijzelf als ik niet kies om te vergeten. 1 Petrus 2, vers 9. Hallo? Ons is geroep als levende stenen, een speciale groep mensen. Wat uitgeroep is uit die wereld, om konings en priesters te wees, for he has called out us out of darkness into his marvelous light. Hij heeft ons uit die duisternis uitgeroep in sy wonderbare licht. So wanneer jy die getuienisse van God onthou, is daar nie plek vir die donkerheid nie. Die wonderbare licht is die plek waar jy nie kan onthou dit wat in die donker aangaan nie. Hoe lyk het als het precies nou donker is? Jy het so lang was dit nie nacht nie. Dit was nou al so vir kom ons sê die aand bestaan nie, en hier so na 10 jaar, na 15 jaar, jy wonder, jy kan nie meer onthou hoe lyk dinge wanneer dit donker is nie. Hoe lyk die mense of hoe lyk dit? Dit word al hoe meer vaag. Want jy is so absoluut actief bewus van hoe lyk die dinge in die lig. Dat jy vergeet hoe dit lyk in die donker. So hoe meer jy onthou die waarheid en die getuienisse van die verlede, die getuienisse van Godse hand, en sommer net gewoon in die woord van God, die getuienisse van wat God gedoen het, gaan lees boeken van wat God dier ouwens gedoen het, man. Gaan lees boeken van autobiografieën van ouwens, mannen van God. Gaan hoor bykie die goeie nies van wat gebeur het in die verlede. Wat gebeur nou in die kerk? Vul jou daarmee. Hallo? En daar is nie tyd om te onthou die lelike goeikies wat ons gedoen het, of wat hierdie gedoen het, of in jou eie lewe. Onthou toe jy jou hart vir die Here gegee het. Onthou toe jy in gebrokenheid voor God gekom het. Onthou daar die aand wat jy net uitgestap het en die Here aanbid het, en net vir hom gesê het, jy is lief vir hom. Onthou daar die goed. Gaan skryf dit neer. Onthou daai kwaliteitskeuses. Te veel. As jy skielik terugdink, weet ek, gaan jy nou vir my, en ek sê vir my, as ek nou vir jou sê, luister my vyf goed, wat jy weet, wat jy verkeerde keuses gemaakt het, in die lewe. Come on. Dalk net ek, maar ek, ons gaan hom vinnig kan luister. Ek gaan hy vyf so kan skryf. Nou sê ek, maar gaan skryf neer, die 20 fantastische keuses, wat jy gemaakt het in die lewe. En gaan onthou dit. Want soveel keer kan ons onszelf rij oor die verkeerde keuse wat ons gemaakt het. Een vrot keuse, man. Maar weet jy, jy het 20 ander fantastische keuses gemaakt. Maar jy vergeet die impact van die mooie keuse. Toe jy gesê het, jy het die verkeerde keuse gemaakt en daarna het jy sê, Here, vergewe my, ek kies om saam met u te wandel. Ek kom voor u, Here, met my hele hart. Ek ontvang u vergifnis, ek vat u liefde, dank u vir u genade. In daardie gebed, was het net een kwassie om te verf oor die verkeerde keuse? Of nie, dier die bloed van Jezus, ja, ek is vergewe.
Maar daar is 'n klomp kwaliteit keuses na dit, wat ek saam met Heilige Gees gedoen het. Nie waar nie? Ag, ek vra ons nou maar net. So asseblief, my boet, my sis. God sê, die nuwe verbond, Hebreërs 8 vers 10 tot 12, skryf hom so. Hierdie is die verbond wat ek julle met julle sal sluit in die laaste dag. Ek sal my wette in julle hart gee, ek sal my wette in julle verstand gee. Eerstens met my hart het ek attitude of nie attitude nie. Ek het nie gewoonlik, die simboliek is nooit met, eerstens ek het met my, ek het in my kop een attitude nie. Ek het met my hart een attitude, hallo. Maar oor hierdie attitude, sy wette sal die geskrywe wees, ek sal vergewe, ek sal verstaan om te vergewe, want sy wette van vergifnis, sy wette van die bloed, sy wette van die woord van die kruis, hoe dit werk, sy wet van genade, van die gees van die lewe, is hier binne, en volgens daai wette, wat in my gees is, wat in my hart is, wat God hier in my geskryf het, word het net al hoe makkeliker om te vergewe. Maar die tweede een, vergeet, hoekom? Want hy gaan sy wette in my hart skryf, maar hy gaan ook sy wette in my verstand skryf. So Jesus is 'n klomp wette. En volgens hierdie wette, het God gesê, jy gaan vergeet. Want God sê, ek vergewe jou, en ek sal aan jou sondes nooit meer dink nie. So my hart is, ek gaan jou vergewe. My verstand kan nie meer onthou, wat jy verkeerd gedoen het. God sê vir jou, in sy verbond, in die nieuwe verbond, wat gaan hy met sy hart maak, en sy verstand maak, teenoor jou? Met sy hart, gaan hy jou vergewe, met sy verstand, gaan hy nie meer onthou nie. Dis mos wat hy sê, in die einde van die gedeelte. Ek sal my wette in julle hart skryf, en in julle verstand skryf, en ek sal julle sondes vergewe, en nooit meer daaraan dink nie. Dis die vier goed. En ek sal julle God wees, julle sal my volk wees. Dis die ses goed wat daar staan. Die essentie van die nieuwe verbond. Come on my broer, kom ons leef van die nieuwe verbond. Amen. Verbind jou nie met goed wat eerstens jou hart verhard en tweedens jou leven vergiftig. Wanneer ek die verbond, nie volgens die verbond leef met wat God met my het nie, wat doen ek? Ek verhard my hart en ek vergiftig my lewe. Nee, dit is nie moeite werd nie. Dit is nie moeite werd nie, nee. Dit is nie moeite werd nie. Ons gaan oor die vergeet, gaan ons nou nie verder veel iets sê nie. Ja, al wat jy nou by kan skryf is nuwe denke. Romeine 12 vers 2. Om te vergeet, ek gaan onthou wat God onthou. Daar is so'n christelike liedjie, onthou om my te onthou. Vergeet om te vergeet. Dit is nie een christelike liedje nie. Maar het is een mooi christelike beginsel. Dit is een nieuwe verbond beginsel. Daar sê, onthou om my te onthou. Nie onthou om my robbies te onthou nie. Maar onthou om my te onthou. Wanneer jy bid, wanneer jy lief het, wanneer jy genade gee, wanneer jy die woord spreek. Vergeet om my te vergeet, dit is een goeie een. Romeine 12 vers 2 sê, word vernieuwe in jou gemoed, hoe, deur die woord van God. Hierdie ding moet vernieuwe word, hierdie ding moet dink, soos wat God dink. En God sê, hy dink nie aan die sonde nie, hy dink nie aan die verlede nie, so hierdie ding gaan ook nie dink aan die sonde, en dink aan die verlede nie. Dit is die vernieuwing van die gemoed, Romeine 12 vers 2. In Filippense 4 vers 8, skryf hom asseblief op daar neer en gaan kyk na hom, wat hy ons nou sê, julle ken ons nou. Vers 6, wees oor niks bezorg, laat julle begeertes in gebed en smeking met danksegging bekend word met by God en die vrede van God. Vers 7, wat alle verstand te boven gaan, sal julle hart en julle sinne bewaar, julle hart te bewaar, julle gemoed bewaar. In die nieuwe verbond, in die hart word bewaar, hallo, die gemoed word bewaar, vrede, het gaan jou verstand te boven, maar jy is in staat om te vergewe, het gaan jou verstand te boven, maar jy is in staat om te vergeet, nie vergeet hoe God jou lief het nie, want jy het hierdie ding beleef, jy het daai ding beleef, nou weet jy nie meer, jy is nie eens oortuig meer van Godse liefde nie, jy is nie eens meer oortuig van
Hallo, van sy vrede en hoe hy daar is vir jou en hoe hy nie daar is. Hallo, en al die ander rabbies werk. Nee. Godse vrede. Maak bykie allemaal so. Alright, nou vat jou hand ook en dan maak jy so. Kom ons draai dit nog een keer. Nou God wil so maak. Die vrede net so oor jou hart spoel. Die vrede net so oor jou gemoed spoel. Gaan alle verstand te boven. Maar jy het die kapasiteit om te vergewe. Jy het die kapasiteit om te vergeet al die robbies wat gebeur het. En ons het dit nodig in hierdie tyd, in die wereld, in hierdie tyd, in hierdie land, in hierdie tyd, in hierdie vrystaat. Hallo? Is jy met my? Oké, ons los daar ene. Derde ene. Verlos, nee. Vergewe, vergeet, verlos. Moet jy dink jy kan verlos word van een klomp gemors, as jy nie kies om te vergewe en te vergeet nie. Jy sal sit in jou gemors, nie verlos word nie. Hierso sê ek, as het vergewe, of jy word verhard jou hart, vergeet, of jy word vergiftig jou lewe, sê ek verlos, of word verslaaf. Word verlos, of word een slaaf van jou issue. Word verslaaf, word een slaaf van jou issue, word een slaaf van jou seer, word een slaaf van jou offense, word een slaaf van jou onvergewensgesindheid wat bitterheid word, wat al hierdie gagas word. Word een slaaf van die gemors. Maar dit is nie, ek kies om nie een slaaf te word nie, dit gaan gebeur. Dit gaan gebeur, dit is nie net ek kies om dit nie, nie. Ek moet hardheid uithaal, ek moet gif uithaal. Teenoor myself en teenoor mense. En as ek nie die fantastische rykdom van vergifnis vat en gee nie, jy gaan verslaaf word aan een van die rabbies. Klaar, dit gaan so werk. 1 plus 1 is regtig 2, of jy nou wil hê, dit moet nie 2 wees nie. Ek weier dat 1 plus 1 2 is. Dit gaan nie werk nie, nee. Hy gaan nog steeds 2 bly. So, as ek nie die rykdom en die kwaliteit van vergifnis vat en gee nie, en as ek nie kies om te vergeet nie, deurdat ek die woord kies, deurdat ek so met die lig betrokke is, ek vergeet hoe lyk die duisternis. Want ek so betrokke by die lig. Wie van julle het, dalk net ek, in die verlede het ek verskriklik gevloek, op 'n stadium in my lewe, net op 'n kleinste, net vir ek kon nie een woord sê sonder een vloekwoord nie. Nee, dit klink verkeerd. Ek kon nie een sin sê sonder een vloekwoord nie. Dit was baie rof. Ek het gesê kerk en bybel en al die goed was verby. En ek was kwaad oor 'n klomp mense wat hulle gedoen het. En daai tyd wou ek psigiater word en ek het gesê die hoe van die hospitaal en hoe van die dokters is. En ek het hulle mooi beskryf. En toe ek nou my hart vir die Here gee, ek was so gewoond om te vloek. Toe dit nou nog in die begin ook, jy moet jou prn nonsens los. Vloek ek nou die nonsens van die ou. Jy moet jou prn nonsens los, dat jy jou prn lewe reg maak en die Here volg. Maar na so 'n week het een jong vrou my vasgevat en sê, wat denk jy van die Here, wat sê die Here oor jou getuienis, oor hoe jy dit doen? Jou hart is reg. Nou, sy is opgewonde, maar hoe jy praat, denk jy die Here hou daarvan? Oké, toe dit nou van die woorde verdwijn in my lewe. Jy weet, en nou, hoe meer ou dit kies, weet nie of julle onthou, hoe meer jy dit kies, hoe minder is die gedagte selfs daar om te vloek. Jy onthou nie meer om te vloek nie. Hallo? Jy het al gesukkel met die rook, die gedagte was daar om weer te gaan rook, die gedagte was daar, maar hoe meer jy in die lig is, hoe meer jy dit vul met iets anders, vergeet jy, is dit nie net, ek het nie meer, dis nie net meer, ek weersta nie versoeking nie, ek weersta nie versoeking, dankie Here, het my vergewe en ek vergewe daai ou en dit, ek vergeet naderhand van die hele issue van rook, ek vergeet selfs van die versoeking, is julle met my? So moet het wees met die sonde en die goed in my lewe. Ek moet die Here vertrou om te vergeet.
mag God mij helpen. Amen. Is ons hier? Hebreërs 12 vers 1. Kan jullie hom dan niet schrijven? Hij praat eerstens, nou ons het bij vergeet. Het ons moest gesê, je moet die getuienisse onthou, ne? Ons het gesê bij vergeet die gemors, want je onthou niet die getuienisse. Want onthou jullie ons het ook gesê, Openbaring 12 vers 11, ne? Want ons sal oorwin deur die bloed van die lam en deur die woord van ons getuienisse. Dis wat ons gaan nou onthou. Die hierdie goed is ons oorwinning. Is ons oorwinning. So ek is verlos van myself. Is dit nie die derde punt van Openbaring 12 vers 11 nie? En hulle het oorwin deur die bloed van die lam, vergifnis, deur die woord van hulle getuienis, dis wat hulle onthou, wat God doen, en dat hulle hulle lewe nie lief gehad het nie, tot die dood. Tot die dood. Die grootste ding waarvan jy moet verlos wees, is nie die duivel nie. Is van jouself. En die duivel wat moet gaan sterven van die kruis is jij. Die duivel het net gezag als jij hem gezag gee. Als jij van die landingsstrook gee met jou hart. Hij kan hy kom land. Dan vecht ons die vliegtuig, jy moet die landingsstrook opbreek. Dan hy kan hy kom land nie. As hy wil land, dan gaan hy crash. Want daar is nie een gelijk area vir hy vliegtuig nie. Dat is niet een landingsstrook. So as die vijand wil komen, hy gaan tweede kom. Hallo? Want dat is niet een landingsstrook vir hom nie. Here, verlos ons van onszelf. So wat sê dan Hebreërs 12 vers 1? Kom ons onthou die getuienisse, hoofstuk 11. Deur die geloof het Abraham, deur die geloof het Sarah, deur die geloof het Henoch, deur die geloof het al hierdie ouwens. En selfs, die kinders van die Here, Kobi, wat nou lekker jabula daar in die hemel. Ek het vir Nadia gesê, ja, ek kon hom nie, nee, ek het vir Johannes gesê, ek kon hom nou nie veel kry om te dansen in die kerk nie, maar nou dans hy. Nou dans hy daar, ja. Hallo? Maar as ons na Kobi se lewe kyk, ook, daar is soveel goed wat die Here jou kan wys om te sê, vanuit dit, vanuit sy geloof, hoe hy gestaan het, kan ek iets vat, en terwijl ons hier die wolk van getuies het, van jou pa, van jou opa, wat die Here gedoen het, op sy eenvoudige manier, ja, foute gehad man, maar daar was sekere facette van een fout met God, wat so mooi was. Hallo? Daar was een sekere facet van respect vir die woord. Dit was die vorige geslag was nogal sterk in daai ene gewees. En ons kan kritiseer dit wat van godsdienstigheid is en wat van dat is. Maar pas op. Wees vry van jouself wat de vinger wil uitsteek, ne? Nie in Jesus naam. In Jesus naam. Maar terwijl ons hier die wolk van getuies rondom ons het, Hebreërs 11, kom ons by hoofstuk 12 sê, daarom, as ons dit het, laat ons die sonde neerlee wat ons so makkelijk omring. Die juk en die sonde wat omring. So Jesus is een juk op jou, Jesus is een sonde om jou. Onthou julle, ons het altijd die voorstel gemaakt, kom iemand gauw met die twee stoelen. Wie kan het onthou? Iemand met twee stoelen en nog iemand. Twee mensen, daar is hy. Een. Terwijl ons hierdie wolk van getuies, kom ons lees hem dan, het julle om daar so by Hebreërs. Allemaal weet waar is Hebreërs, ne? Dis meer achter as voor. Nee, nou met die twee mense moet nou hier kom. Precies soos wat hier so staan. Daarom dan, terwijl ons een groot wolk van getuies rondom ons het, so dis al die ons wat op die paviljoen gaan sit het, hulle reisies is voorbij. Daar is nou al die mense wat jy onthou, wat klaar, hulle reis is voltooi, hulle het op die paviljoen gaan sit. Ne? Dit is die vroukie, dit is die man, dit is die ene, dit is daai ene. Hierdie wolk van getuies rondom ons het, laat ons ook elke las aflê. Nou vat een van daai, en gaan sit hom so boop om. Laat sy kop aan die een kant steek. Nee, achter op jou juk, jy dra juk so, daar sê. En die sonde wat ons so makkelijk omring, sit hom daar so om hom. Nee, bietjie hoor. Daar sê. Nou sê die woord, as jy kan onthou,
die getuienisse van wat God gedoen het in soveel boeties en sissies. En dit die verlede is, focus van wat God kan doen. Dan, al hierdie jikke wat die vlees op jou wil sit, en die sonde wat jou so makkelijk omring, dan sê hy hierso, hoe sê hy? En die sonde wat ons so makkelijk omring, en met volharding die wet loop. Nou hardloop nou bykie so. Vat jou sonde, nee, hy kan nou altyd vast, so geef hom. Nou sê, laat jy bykie hol, laat ons sien. O nee, maar jy sonde is nou nog mooi gestel, jy moet so bykie skyns wees ook. Maar ek vraag, loop net so en toe, loop net terug. Daar sê, dankie. Nou my boet, my sis, is dit hoe jy hardloop. Terwyl ons hierdie wolk van getuie het, laat ons elke las neerle, daarbo, iemand help om daarbo, Nico, kom nou jong. Ja, laat ons elke las neerle, en die sonde wat ons so makkelijk omring, daar sê, gaan bere die sonde. Goed. Is jy met my? Maar hoe moet ons dit doen? Jy moet verlos word, jy moet verlos word, maar in die naam van Jesus, deel jy met die gemors in jou leven. Die laste en die sonde. En vraag vir die Heere, Heere, is dit die laste van stress en vrees en dit en dat? Wat se laste? Gaan vraag vir hom, moet nie net vandag vir my sê, daar is niks nie. Laat die Heilige Gees jou wees, verhard nie jou hart nie. Hallo. Laat die Heilige Gees jou wees, Heere, wat se laste is hier? Jy weet nie eens daarvan, jy is in jou onbewussein. Jy is nie eens bewust daarvan, dat hierdie ding in jou is nie. Maar die sonde wat jou omring, dit beteken nie noodwendig, jy het al hierdie sondes in jou hart nie, maar hierdie versoekinge en hierdie goed, is die hele tyd hier om jou. Hy is die hele tyd hier om jou. Hierdie moedeloosheid, hierdie negativiteit, hierdie woede, hierdie irritaties, hierdie frustraties, dit is die hele tyd hier om jou, om jou, om jou, om jou, om jou. Wat maakt hy goed daar om jou? Hy is net daar, die hele tyd om jou, want hoofstuk 11, jy is veronderstel om in te duik in die getuienisse van wie God is en wat hy doen. Dat om jou hart is die vrede, om jou gemoed is die vrede van God. Amen. Ons kies dit soos wat ons vanmorgen hier praat, kies ons dit in Jesus naam. Amen. Verlossing is in sy naam. Ek wil sê, sy naam, in sy naam is daar so verlossing. Teenoor verlossing is dan verslaaf. Ons het klaar gepraat, Hebreërs 12 vers 1, ons los hom net daar so. Kan jy kyk na Romeine 10 vers 13, asseblief, allemaal wat sy naam aanroep sal gered word. Die ou wat sy naam aanroep sal gered word. Hallo? Daar een oukie, hy was whatever. Ek sal jou nie vir detail vertel nou nie. En toe, ewerskielik het hy hierdie demoniese ding, en hy is nie eindelijk, hy mok God, hy het hierdie demoniese ding, en hy het net uitgeroep in die naam van Jesus, en God was net daar. En hy het net ervaar, pff, en daarna het hy die Heere begin dien, oor die skok, van hoe vinnig alles net weg was, toe die naam van Jesus roep. En hy het gedink, maar ek het nie die reg om sy naam te roep nie, want my lewe is nie reg met God nie. Maar toe hy met geloof uitreik na God, en net sy naam uitskree, weg is dit. Ja man, daar is verlossing in sy naam. Amen. Alright, dit was nummer 3. Nummer 4, verander. So as ek vergewe in plaas van my hart verhard, as ek vergeet in plaas van my lewe vergiftig, as ek verlos, as ek verlossing bring die naam van Jesus, en myself uit die gemors uitvat, dan word ek nie verslaaf en hy gemors nie, maar een van die twee gaan gebeur. Dan gaan ek verander, ek wil sê of ek gaan verouder. Hoe klink daar jy nie? Ek praat nou nie van die wijn nie, asseblief, daar is nou twee wat al klaar daar gegaan het. Ach nie, asseblief toch. Al wat ek sê, daar is so'n Romeine, ek gaan nie die Romeine een lees, Handelinge Romeine, as jy saam met my wil gaan, Romeine 8, vers 11. Daar is die hele klomp skrifte oor hierdie, en as die gees van hom, wat Jesus uit die dode opgewek het,
in julle woon, sal hy wat Christus uit die dode opgewek het, ook julle sterflike lichame levend maak deur sy gees wat in julle woon. Julle sterflike lichame, julle lichame wat verouder, julle lichame wat verouder, julle lichame wat sterflik is, gaan hy julle niet maak, gaan hy julle niet maak, julle sal verander. Hallo, vergewe, vergeet, verlos, verander. Van heerlijkheid tot heerlijkheid, van kracht tot kracht. Dis hoe jy dan verander. Van meer van hom, naar nog meer van hom. Meer van hom, naar nog meer van hom. Jy verander om wat een type persoon te word. Jy kan sien hoe een persoon verander het wat God begin dien, en ontdek Godse liefde, en ontdek wat aanbidding is, en intimiteit met God verder. Jy sien die verandering. Jy sien het in sy oor, jy sien het in sy houding, jy kan het sien baie keer in sy stem doen. Hallo? En dan sien jy ou wat seer gekry het, of wat issue gekry het. En jy sien, hy praat die issue, al hoe meer, al hoe meer. Selfs sy stem doen, sy oor, sy houding, sy als, verander, verander. Wat een type mens word jy? Jy gaan verouder, en wegkwijn, weg van wat? Van wat God vir jou het. Of dit wat God vir jou het, gaan meer word, mooier, skoner. Een van die twee gaan gebeur, jy gaan nie stilstaan nie. Ja, maar die boom staan nie stil nie. Ek bedoel van een groei, of vernietig. Of die boom is bezig om te vrek, of die boom is bezig om te groei. Hallo. Daar gaan altijd weer blare uitkom, meer blare, iets meer gaan uitkom, as hy lewe. Daar gaan beweging in jou wees, jy gaan verander deur dat jy vernieuwe, of dat jy verouder. Een van die twee. Wat is bezig om te gebeur in jou? As jy die Heilige Gees toelaat, as jy die Heilige Gees toelaat, die Gees wat God uit die dode het opgewek het, die verandering in Jesus, sal nie wees, he will not see decay, hy sal nie verouder en vernietig word in die graf nie. Die Gees van God het hom gevat en opgewek, daar waar die kracht van die dood vernietiging moet bring, want dood moet vernietiging bring, nee, hallo? Vernietig alles wat nog hier binnen is. En as die lijk daar in die grond is, hy word niks. Maar wat sê ons nie? Jesus se lichaam sal nie vernietiging sien nie, sê die skrif. En Gees van God kom en wek dit wat vernietigend is, en die gesag van vernietiging word gebreek, die dood word oorwin, deur die Gees van God. Dit wat vernietiging in jou kan werk, al word jy bietjie ouer, en al kort jy dalk twee nuwe tande, ja, wat hier binnen in jou werk, is niks vernietigend nie. Maar in die jong man, kan daar vernietiging werk, en sy leven kan vernietig word, en meer, en meer, en meer destrooi word. Maar jy kan ouder word, maar daar is geen vernietiging nie, daar is meer leven, en leven, en leven, en leven, en leven. En vernietiging werk nie in jou nie. Want die Gees van God wek jou op vir meer. Asseblief vir my boet my sis, verander, verandering. Ons vat het so. Amen. Laaste een. Vermoe. Wat se vermoe het jy? My broer, my sis, as jy nie vergewe, jou hart is verhard, jy is vergiftig, jy is verslaaf. Die dinge verouder. Dinge, jy gaan achteruit met wat jy het. Het jy nie vermoe nie, jy is verlore. Wat ook al jy gehad het, is verlore. Wat jy het, gaan verlore gaan. Dit moet verlore gaan, dit kan nie bly leef nie, want die lewe is nie daar nie. Dit het nie ewigheidswaarde, wat jy doen nie. En waar jy bring, waar jy gaan, bring jy dit wat verlore kan gaan. Jy kan nie vertrou word met enige iets nie, want wat in jou hande gaan kom, gaan vernietig word. Wat aan jou toe vertrou word, dit gaan een gemors word. Wat vir jou gegee word, dit gaan verlore gaan.
Die kwaliteit woord wat je ontvang in jou hart, wanneer jy tyd met God het, wanneer ons hier is, wanneer jy die Here aanbid. Kwaliteit wat jy kan daar sien, daar buiten, mooiheid, mooie ervaring met God, het gaan verloren gaan. Want hierdie beginsels het jy nie toegelaat dat het in jou werk. Maar God laat reën op die goddelose en nie goddelose en goddelike. Ja, unrighteous en righteous. Regverdig en die onregverdig. Kom die reën. Maar net een sal lewe sien. Die ander sal een vernietiging sien. Daar kan een oes wees, maar aan die einde van die dag sal daar vernietiging wees. Wat maak jy met die reën wat God jou gee? Dis die verskil. Die reën van Godse genade is oor die goddelose. Is oor die een wat wraak wil neem. Is oor die een wat in vrees sit. Is oor die een wat in bitterheid is. Hallo? En bitterheid en wraak uit die helheid kan een vesting vat. Van die soetoeman se opa wat so onregverdig mishandel is. Die witman se kind wat so mishandel is met die plaasmoord. En al wat die vijand wil hê, I need this territory. This nation need to be destroyed. They must lose their destiny. They must lose what God has for them. From Zulu, Sotho, Kalert, Afrikaans, English, whatever. They must lose what God has for them. And we decide, nee. Vermoe, we will have an ability. Ons het een vermoe om dit te stop. Jy het een vermoe om die hemel in jou leven af te bring. Want God sê, bid, soos wat het in die hemel is, so sal het op die aarde wees. Hoe? Deur jou leven, deur jou as die kanaal van gebed. Jy word die kanaal, jou gebed word die kanaal, dat dit wat in die hemel is, aarde toe kom. En die geweld en die robbies is nie in die hemel nie. Hy het soos een weerlichtstraal, het hy aarde toegekom. Nee, die vijand met al sy planne. Ek en jy kan kies. Vermoe 1 Johannes 4:4. Onthou jy jou 4x4? Nee? As een 4x4 van my oorwinning, wat sê jy in Johannes 4:4? Hoe begin die skrif? Julle het oorwin. Kom ons sê, ek het oorwin. Hoekom? Want groter is hy wat in jou is, as hy wat in die wereld is. So wat sê dit? Jy klaar oorwin. Die oorwinning is klaar in jou. Jy is klaar oor die wenstreep. In jou gees is jy klaar oor die wenstreep. Jy moet het nog net besef. Oké. Is julle met my? Ek is klaar daar. Ek is klaar. Ek weet klaar, ek gaan die wedstryd wen. In die lewe wat jy hier op aarde het. Julle het oorwin. Nie omdat ek het in julle lewe sien nie, sê Johannes vir die kerk. Julle het oorwin oor eerende rede, omdat hy wat in julle is, sterker is as hy wat in die wereld is. Sien jou vermoe, maar as jy kan vergewe, as jy kan vergeet, as jy die verlossing kan vat, as jy kan verander, dan gaan jy die vermoe verstaan wat in jou is. In Johannes 4:4, julle het om. Filippense 4:13, want jy het geleer om vergenoeg te wees. Hoekom? Want. Filippense 4:13 sê, want. Hy begin met want. Ek is tot, alles in staat deur Christus wat my die krag gee. En ons gaan van oorwinning tot oorwinning. Oké, as God vir ons is, right, ek denk om sommer nou net Romeine 8:31, ne? Wat sal ons van al hierdie dinge sê? Onthou net, sê dit bykie, wat sal ons van al hierdie dinge sê? As jy nou van die nuus hoor, die goeie en die slechte, die omstandighede, die ekonomie, hoe die goed val, ekonomies, hoe die ons die werke verloor, wat sal ons van al hierdie dinge sê? En dan gaan die versie verder aan. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Hy wat sy eie seun nie gespaar het, vers 32, hy wat sy eie seun nie gespaar het nie, maar homself vir ons oorgegee het, hoe sal hy
dan niet ook saam met hom ons alles genadiglik skenk nie. Amen. Verstaan jou vermoë hoekom, want jy gaan God eer. Want op hierdie punt weet jy en ontdek jy die grootheid van jou God. Die grootheid van jou God. Ek het hierdie vermoë want ek verstaan die grootheid van my God. Ek het hoor want groter is hy in my as die een in die wêreld. Ek is tot alles deur Christus wat my die krag gee. Niks kan teen my werk nie, want God is vir my. Saam met Christus het hy alles vir my genadiglik skenk nie, geskenk. Hallo? So grootheid van God, ek is bewus van sy grootheid. So wie, my vertaling, wie die hel is jy, Goliath, dat jy durf waag kom teen die slagorders van God? Waar het jy die guts gekry? Ek is so verstom dat hy die guts het om dit te doen, want ek is so bewus van die grootheid van God en die kleinheid van Goliath, dat ek is net verstom, waar het hy die guts gekry? Is jy met my? Mag ons so gevul wees met die grootheid van ons God. Amen. Dat ons verstaan, ons ontzaglike vermoë het een vermoë en die vermoë dat alles net sal groei en eer aan hom bring. God kry die eer, God kry die eer, al hoe meer van die uit die hemel, dit word waar op aarde. Of, wat ek het, gaan al hoe meer net verlore. Ou met die een talent het sy issues, en hy verloor wat hy het. Ou met die een talent was reg, sy leier was verkeerd, maar die leier het die gesag om alles weg te vat van die een wat reg was. Die ou met die een talent was reg, sy meester was verkeerd. Ou met die een talent, jy is een billebak en jy maai waar jy nie gesaai het nie. Leie sê, ek is een harde meester en ek maai waar ek nie gesaai het nie. Maar nog steeds het alles verloor. Die ou wat reg was. Van hierdie dynamikas het nie reg gewerk daar nie. Hallo? Gebaseer op reg en verkeerd, onthou, jy het een reg, gaan hy al toe en brand. Al reg wat jy het is in Christus die genade. Christ our righteousness, Jesus wat my die reg gee om voor God te staan, Jesus my geregtigheid, hy gee geregtigheid is, hy gee my die reg om voor die vader te staan, hoekom? Want hy is my geregtigheid, hy is my positie, hy is die enigste een wat my regverdig maak. Amen. Is julle nog hier? Ek het vier oog gesien daar, wat in die rust van, ek dink dit was die rust van die Here nie. Maar ek glo hulle is nou saam met ons in 'n ander type rust. Amen. Ok, julle is met my. Ek gaan eerder om daar los. In Jesus naam. Halleluja. Ek wil nie eerst verder dat ons bid nou nie, want ek glo julle gaan hierdie goed vat en julle gaan deur dit werk. My broer, my sis, kom ons sê, ek vergewe, ek verhard nie my hart. Ek gaan vergeet, ek gaan nie my vergiftig. Ek gaan verlossing toelaat, ek gaan nie verslaaf word. Ek gaan verander, nie verouder. Ek gaan een vermoë hê uit die hemel, ek gaan nie verlore wees. What a waste if you have everything and you lose it. Dis nie a waste vir die moslim nie, want hy weet nog nie. Maar as jy alles het en jy verloor het, what a hell of a waste. Dis nie a heaven of a waste nie, you waste heaven. Ja, dit gaan nie meer gebeur nie in Jesus naam. Amen. Dank Here dat jy ons vry maak met dit en dat ons onsself vir jy kan gee. Ons loof jy daarvoor, ons eer jy daarvoor, Vader, dat jy net kom en dat jy dit net doen, in die naam van Jesus, en daar die naam alleen. Amen, amen.